welkom op Skoon Gesig. Dit is voor ons een groot voorreg om deel te kan wees van die eerste virtuele jagskou in Suid-Afrika, ten bate van Help Jag. Skoon Gesig is hier in die prachtige bosveld, hierna by Rooibok Kraal, Tabazimbi area op die Botswana grens, en bied een wonderlike bosveld jaggeleenthede aan. Ons het besluit om 3 pakkette aan te bied, wat ek glo in elkeen van julle se behoeftes sal voorsien. Maar voordat ek voortgaan en julle meer vertel van die pakkette, gun my die geleentheid om die Suid-Afrikaanse jagmark te bedank vir hulle volgehoue steun van Skoon Gesig sedert 2001. Al drie pakkette wat ons aanbied, kan verander word om in jou spesifieke behoeftes te voorsien. Jagters kan bykom en ook nie jagters, as ook sekere spesies kan bygevoeg word. Maar ons eerste pakket is saamgestel vir ons ernstige Suid-Afrikaanse trofee jagters en sluit die volgende in. Is 4 dae akkommodasie vir 3 jagters vol catering. Die volgende wildspesies sal ingesluit wees, almal trofee diere. 6 rooibokramme, 2 nyala bulle, 2 sybelbulle, 2 ruinbulle, 2 gemsbok bulle en dan ook 3 zebras. Al ons jagters sal ingevlieg word vanaf Gauteng tot op ons plaas, alles ingesluit by die pakket. Ons tweede pakket is 'n lekker biltong jagpakket en sluit die volgende in. 8 jagters en die volgende spesies word ingesluit. Dis 8 rooibokramme, nie trofees, 16 rooibokoeie, 8 vlakvarke en 8 willebees, nie trofees. Dit is self-catering. Die laaste pakket maak my baie opgewonde. En vir die van julle wat my goed ken sal weet hoe passievol ons is oor buffeljag. Skoon Gesig glo ek bied ook een van die beste buffeljag ervarings aan in Suid-Afrika en daarom niks minder is 'n buffeljagpakket vir ons Suid-Afrikaanse jagter nie. Die pakket sluit die volgende in: 5 dae akkommodasie, 1 trofee buffelbil. Die jagter sal ook ingevlieg word vanaf Gauteng. Wat ons gaan probeer doen is om die hele ervaring vas te lê op video, sodat jy jare daarna nog die herinneringe van Skoon Gesig se buffeljag kan ervaar. Ons kan nie wag om jou hier op Skoon Gesig te ontvang nie en saam met jou te jag en ervarings op te bou wat hopelik jy vir die res van jou lewe sal onthou.